Hallo julle, so ek wil almal uitnooi om 8 Oktober 10 uur op Facebook live in te skakel. Solidariteit het groot planne vir ons en ons mense. So hou hierdie spasie dop. #onsalself. Ek is verlief op hierdie liedjie. Ek dink dit is so 'n powerful song met so 'n kragtige boodskap wat ons almal nou nodig het om te hoor. So dit is vir my net 'n voorreg om deel te kan wees van hierdie hele projek. Ek dink hierdie tema praat vir homself. Ek dink ons het meer as nog enige ander tyd in die geskiedenis van Afrikaans mekaar nodig. Dis nou om saam te staan, dis nou tyd om alles self te doen. En ja, that's as powerful as it gets.